Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Jesus, ek was so bevoorreg geweest om Desember vir so oor die 2 weke net in Mosambiek bietjie tyd te spandeer. Mooi land, pragtige strande, beautiful. Daar's nie 'n mooier woord om dit te beskryf as beautiful nie. Awesome. En ek het dit werklik waar geniet. Maar daar is 'n gedeelte van Mosambiek, soos wat die Engelse sal sê, the rural part of it. Daar waar die mense in shacks bly. Mense, my hart het uitgegaan vir die armoede daar. Daar's mense wat werklik baie, baie min het en met baie min tevrede is. Armoede is hoog, hoog, hoog aan die orde daarso en ek kry die mense so geweldig jammer, want daar is nie altyd kos nie, daar is nie altyd vervoer nie, dinge gebeur nie, klere is karig. En terwyl ek nou na hierdie goede kyk, toe besef ek, Vader, ek sê heeltemal te min dankie vir dit wat U vir my doen. Dankie vir my voertuie. Dankie vir my huis. Dankie vir my mense. Dankie vir die kos op my tafel. Dankie vir die son wat elke dag oor my opkom. Dankie, dankie, dankie. Dankie dat ek 'n plek van aanbidding het. Dankie dat ek net na 'n winkelsentrum toe kan stap as dit nodig is, want dit is sommer net hier naby is als in die omgewing. My liewe vriend, ons sê heeltemal te dankie en ons kyk mis dit wat Jesus reeds vir ons gedoen het. Moenie miskyk nie. Moenie vergeet dit wat hy vir jou gedoen het nie. Moenie vergeet daar waar hy jou vandaan bring nie. Sê dankie vir hom meer as ooit tevore en vergeet geen een van sy weldade nie. Jesus is die een wat alle eer, alle erkenning moet toekom. Herlewingsgroete.